Welkom terug by ons. Vanaand gesels ons oor die belangrike waarde van foute maak in jou eie onderneming. By my in die ateljee is Waldemar en Marley Kutsie, filmmakers en ook medestichters van hul eie handelsmerk Wolf Wolf. Julle baie welkom. Okay. Wolf Wolf is 'n direkte kleremaatskappy, maar ook is julle in die filmbedryf. Nou tref COVID. Het die filmbedryf al begin herstel? Nee, ek glo nie het al herstel nie. Ek dink hy gaan eers weer op sy voet wees teen volgende jaar. So nee, het gaan eintlik nie great nie. Ja. Ek sal sê, ja. Wat doen die mens dan? Maar daai so jy het nou besluit goed, ek kan nie net geld maak in die filmbedryf nie, nou het ek ook geklere 'n maatskappy. Was daai vir julle belangrik om ten minste te probeer diversifiseer? Ja, ek dink in terme van ons leefstyl ook wat ons wou bereik is om 'n bietjie meer gebalanseerde leefstyl te hê. So ons het gedink 'n eie besigheid would be the thing, wat het toe nou nie was nie, maar dit is nog steeds iets wat ek dink in ons toekoms vir ons meer kan bied as net filmwerk. Ja. Ja, ek sal my ook by getrap met rugby wat ons my day job is. Ja. Maar dit is interessant, nee. Ek bedoel ek kyk dan myself ook, jy weet, daar's baie ouens wat advies gee en sê hulle nee, jy weet as jy 'n entrepreneur is, moet jy net op een ding fokus. Enigiets anders is eintlik heeltemal te veel werk en dit vat fokus van jou soort van jou sentrale besigheid af weg. Dink jy dis realisties? Ek dink dit is realisties nie net in vandag se tye, tensy jy hierdie unicorn van 'n besigheid ewe skielik begin het en dit doen het amazing, sure. Maar as jy 'n klein besigheid in Suid-Afrika begin, moet jy half in alle potte vat. Maar ek dink ook, net vir ons wat filmmakers is, ons departemente wat ons hardloop, dit leer jou ook baie van besigheid, soos om met 'n span te werk en hoe om ander mense se opinies in te neem. So dit, ek dink die een vul op die ander een aan wat ook reg is. Nou doen julle, jy doen ook besigheid in Mauritius en ek sien baie entrepreneurs word geforseer om te sê nee wat, dis nie net Suid-Afrika wat vir ons meer kan besigheid bring nie, ons het klomp mense in die, op die program wat sê nee, ek doen sommer werk in Holland ook, jy doen werk in Mauritius, wat is die uitdagings daar vir jou besigheid? Kyk, ons het 'n land gesoek om die projek mee te doen tydens COVID, so dit was die uitdaging, wat se land kan ons 'n projek doen nou, en toe was Mauritius op die kaart, toe was het Indonesië, so ons het 'n fysiese land gaan soek om plek te weet te gaan skiet, so nou skiet ek. Nou is ek besig om 'n stel te bou online. Ek het nie gedink gemoontlik wees nie, maar ek het op enige gewone gegewe tyd omtrent 3 projekte wat hardloop of dit nou my span is of nog 'n span is, maar jy moet hom belaai. So ek bou online nou, video calls, ek charge my foon 3 keer 'n dag. Maar ek dink ook van dat COVID kan mense dit meer doen, want mense is meer gegeer om dit te doen, mense aanvaar dit meer. Maar ek dink ook as gevolg van hoe ons lewe wou meer streamline, was dit soos, ek het so paar jaar terug ander maatskappy begin. So jy begin maatskappy en begin nog maatskappy. Ja. Die kunstwolwe, en dit was ook net gewees om 'n balans te kry van, okay, ons wil, daar is nie so baie projekte nie, so ek is dan deel van 'n kunstdepartement, want ek kan al klomp projekte oversee. Terwyl Wolf besig is. So klomp Wolf besighede wat eintlik mekaar moet vier. So 4 jaar terug het ons amper 4 jaar terug het ons julle op die program gehad en toe het ons na julle winkel gaan kyk in Linden. Ja. En vertel ons hoe die laaste 3.5 vir julle besigheid gelyk en wat was julle uitdagings? So ek dink ons het reg in daai nie in die gat geval nie, maar dis daai van jy ons het markte gedoen en toe is ons moeg van markte en elke Saterdag. So kom ons doen dit 'n brick and mortar en ons gaan kliënte elke dag en dit het gewerk tot 'n mate, want ons het agter dit prediksie gedoen, so dit het heel goed gewerk, maar soos wat alles maar verander het in Suid-Afrika, het die voete wat ingekom het minder geraak. So in daai tydperk het ons besluit om by Takealot aansoek te doen en toe ons dit kry, het dit half die hele produksielyn so oorgeneem, dat ons nie genoeg produkte kon maak vir Takealot en vir die winkel nie en Takealot is baie beter. Dis ook 'n ander ballgame om 'n winkel te hê. Soos retail is dit nie. Dis nie so maklik so amazing. Dus ons gaan 'n mooi winkel opmaak. Ja, fantasties wees. Jy sien 'n ratatouille afspeel voor jou. Natuurlik. En dit is nie so romanties nie van jy laai jou kind dou vir dag by die skool af. Voor jou winkel moet oopmaak, jy sal dra oop, jy vakansie dra oop. Ja. Dit was nie eintlik. Ja. Kos, ek toe besluit julle op Takealot en ek wil jou daaroor vra, want nou dis maklik om so te sê wel hierdie 5 mense kan in my winkel inkom en ek kan hulle soort van weet bedien. Takealot maak die hele wêreld vir jou oop. So was dit nie veel eintlik skrikkerig nie. Nou ewe skielik neem jy hulle bestellings toe. Hoe hanteer hulle dit? Ek dink jy moet reën vat. Ja? Ek dink wat ons nie verwag het nie, en dis deel van ons reis, want as mens nou sê wil foute praat, ons het vir die hele Takealot dinge selfs is na 30 dae sal jy aankope begin optel en ons het letterlik nog 4 dae begin optel en so vinnig dat ons net glad nie voorberei daarvoor was nie. So ons het
ons was ongelukkig geloop en toe ewe skielik toe en toe kom, hardloop en dan is jou dag te kort. En ek meen, ons is in intervalle van 2 ure, 'n aand wat jy, sy stap 2 ure, ek stap 2 ure. En dis nie net vir Wolf nie, maar dis soos, okay, nou is tyd klaar daar. En jy is nie, jy het nie die kapasiteit om het te doen nie. So nou het jy geskuil, is nou great, maar... En dis nie die wins op dit, saam met die winkelse onkostes, was nie genoeg dat ons net kon sê, okay, gee hierdie deel van manufacturing vir iemand anders nie, want dit het letterlik net ons daaglikse kostes gekaver. Ja. Nie eers eintlik, maar nie. Ja. Toe, op die ander toe, ons het die product tyk laat gesluit, net omdat het so besig raak het. Sure. En toe maak sy besluit om eerder die winkel toe te maak en aan te hou met tyk laat. En dan is nou, ja, excuse, dan is nog ook as jy nou groter gaan om die regte CMT te kry, raak ding. En ek sê altyd al, as al oor begin bloei, dan in die oog en is ek so uit, okay, is rol aan. Kom ons praat oor julle lesse vir ander entrepreneurs, en ek hou van dat julle 'n eerlike storie kan vertel, en is belangrik. As julle dinge oor sou kon doen, wat sê jy oor gedoen het? Ek denk of wat, anders sou gedoen het, ja. Wat ons gedoen het, en wat dit het tot 'n mate vir ons gebring tot wat ons nou is, is ons het hierdie besigheid gebou, ons het die besigheid gebou wat jy actually kan verkoop, en wat hierdie mechanismes ingehaald het, alles het sin gemaakt op papier. Ons het so gebouw dat ons wou het, het moet... Ons het te veel gebouw. Ja, ons het te veel gebouw. Ja. Ja, en daar is te veel avenues wat jy kan vat. Mm. En ek dink dat was een van ons foute. Ons het nie die basis geleen. He. Ja, en dit is een gesprek, en jy denk jy is baie oulik, en jy droom groot, en jy sê so, jy kan daai kant toe gaan, jy kan daai kant toe gaan, maar ek dink jy sal jouself, as ons weer moet doen, kan cap op jou 4 prioriteite wat jy moet doen. Ja, want ek denk mense is makkelijk, vooral met kleine entrepreneurs en hele Instagram besighede, wees oorspronkelijk en wees uniek, maar op die einde moes ons net gefokus het op bottom line en toegebouw het. En jou day jobs meer gehoud, want ek meen, jy doe meer projekte ook nou deesdae. Julle, baie dankie, dankie dat julle so eerlik was, ek het baie waardeer hoor. Dankie. Een van die groot foute wat entrepreneurs en werknemers sonder pensioen voordele maak, is om heeltemal te laat aan aftrede te dink. So hoe gemaak as jy dan nou reeds in die sop is? Ons neem 'n kort breek en daarna is Nerina Visser, finansiële beplanner van ETFSA, hier om raad met jou te deel. Ons is nou weer terug.